Christo Strydom, hy is die skepper van CSN Eetplan en Willem Basson is 'n kliënt van CSN Eetplan. Meneer, goeiemôre en baie baie welkom. Môre. Christo, heel eers aan jou. Die koerante en hulle praat van 'n sogenaamde fat eliminator. Nou wat Ja, mense nee, vat vet ontslaa raker, as mens dit so kan noem. Wat dink jy daarvan? Nee, ek hou daarvan. Ek dink ek verdien dit. As ons kyk na al die dinge wat gebeur, dan verdien ek mos nou maar om dit genoem te word. Maar ek dink eintlik hulle moes gesê die diabetes eliminator. Want dis eintlik waar die wonderwerke nou werk. Ek meen, dink nou aan al die verwante siektes. Ja. Ons kry hierdie mense in hierdie kampe het dit nou gebeur dat ons 100% sukses het om insulien binne 24 uur af te kry. Nou as dit nou so is, dan moet jy nou mos dink, dan's alles mos reversible, al die verwante siektes, hoë bloeddruk, al Wat daai daarmee dinge gepaard gebeur. gaan. Die mense raak ontslaaf van hulle medikasie. Dis duisende rande wat gespaar word. Wel, hy staan bekend as die vet budgie, maar deesdae staan hy bekend as net die budgie. En as dit hier is Willem Basson. Willem, jy het nou hierdie ding deurgegaan, hè. Dit is nou dis 'n eetplan wat jy by die huis aangepak het. Jy's daar by die yskas. Dit was seker maar moeilik geweest om vertel ons wat het gebeur. Vertel met hierdie proses. Weet jy wat is die hele ding? Ek meen, ons het nou vir Christo hier gesien en alles en ek is nie regtig 'n ou wat wil maar geword het. Ek meen, ek het 50 jaar gewerk om nou die vet budgie titel te kan kry, uiteindelik. Verstaan jy? So die beginsel was, maar ek is ook 'n diabetes. Ek meen, ek het 6 keer 'n dag insulien gespuit en nou raak ek moeg daarvoor. Ek meen, 6 keer 'n dag, hulle vat die 7 dae week, ek meen 30 dae in 'n maand. Kyk hoeveel keer steek jy gehad in jou maag. Okay. So die beginsel was, ek wou nie die ding getoets het om te kyk of ek gaan maar word nie. Die hele storie rondom die diabetes ding en kan 'n ou dit verander, dit wou ek gedoen het. So ek het vir Christo gaan sien, ek het met hom gepraat, ek het met my internis gepraat, die ou wat my behandel rondom diabetes vir jou sê, hoorie, ek gaan op die program gaan, ek wil kyk of dit gaan regtig werk, okay? En ek het dood eenvoudig op die dieet gegaan. Nou ek het die dieet regtig gevolg net oor die diabetes ding. Die eerste 3 dae, jou suiker gaan bietjie op en af en na dag 3 by my basies het die goed totaal al gestabiliseer. So ek het begin ophou om insulien te gebruik. Maar nou is tipies wat jy sê is by die huis. So ek sê by sy klinieke of daar waar 'n ou nou 'n ding onder 'n gestruktureerde ding doen. Ja. Okay, die beginsel is jy is by die huis, jy weet hoe baie vlieg ek en jy rond. En die beginsel gaan daaroor jy pak jou goed reg en is eintlik 'n maklike program om te volg. Dit is regtig dood eenvoudig. En as jy by die program bly, dan werk die program. As ek nou 'n skaapchoppie braai of 'n snoekie en ek sit so 'n bietjie jam oop en ek gebruik 'n ligte Kaapse wyntjie, uiteraard dan die volgende dag gaan jy suikertellings op. En dan spuit jy weer so 'n bietjie insulien of jy begin net dood eenvoudig weer die program reg volg. So, die boodskap is, jy kan dit doen by die huis. Dit het met my gewerk, ek beloof jou, ek is statistieke 9 kg ligter na omtrent so 21 dae, 40 cm, my vrou het gemeet. Sy het alles gemeet. Nou, sy het my gewaarsku op haar goed, maar sy het dit laat. En ja, ek is van 'n 38 broek na 'n 36 broek, maar dis maar net 'n bysaak. Ou moenie regtig broek grootte vat nie. Jy weet daar's ander goed wat kan werk vir jou. Maar die goed werk en ja, as ek sê na 21 dae, die ding is 71 dae wat ek en Chris oor gepraat het. En die beginsel is, jy weet, ek is 'n skeptiese ou. Ek dink nie hierdie goed kan werk nie en die goed werk regtig. Ja. Maar ek moet vir jou sê, Willem se persoonlikheid wat nie altyd aangenaam was nie, het hom ook so 'n bietjie verander. Ek weet nie of dit is deel van die dieet nie, maar dit het ook verander. En maar ek wil net by jou weet, want ons is nou besig. Hier's 'n kompetisie, né? Dit is ook dit het te doen met dit het ook te doen met 'n sogenaamde bootcamp. Gee vir ons vinnig meer inligting Ja, daaroor. kyk, die Finesse is nou uit. Hy sal seker van môre af op die rakke wees en dit is wonderlike dinge wat hier gebeur het. Ons sal van hierdie mense begin volgende keer inbring. Dis ook 'n 100% tussen 8 mense, 100% verbetering as die vorige jare. So hier het ons 'n paar van die ander eetprogramme seker 'n bietjie in die rug geskop, want dit is definitief 100% verbetering. Maar mense moet hierdie tydskrif definitief So maar gou as moontlik die hele koop om bedoeling hiervan is dis diabetes. Dis jou bedoeling geweest om deel te Ja, neem. dit was my bedoeling. En met jou Hierdie is bedoeling weer maar maak. Maar dis so En gewig mooi verloor. maak. En mooi maak. Dat dit Dit gaan gewerk. lank vat met my. Mooi man. Wel, ek dink net ons moet sy naam is daarom van vandag af seker verander na Markraai toe. Ek dink hy verdien dit. Chris Strydom, hy is die skepper van CSN Eetplan en Willem Basson die Markraai, 'n kliënt van CSN Eetplan. Dankie dat julle vanoggend by ons 'n draai gemaak het.